Een van die belangrijkste frases in Psalm 23 sê aan ons, waarin God ons wil lei. David verklaar in vers 3, hy lei my in die spore van gerechtigheid om sy naam ontwil. Omdat hy moreel oprecht is, sal God ons nooit verkeerd lei nie. Hy sal ons veilig op die geestelike pad deur ons leven lei. Waarna verwijst die veilige spore van gerechtigheid? Een skrywer van een van die ander psalms beantwoord hierdie vraag in een gebedsversoek. Laat my wandel op die pad van u gebooie, want daarin het ek een beha, Psalm 119 vers 35. En, want al u gebooie is gerechtigheid, Psalm 119 vers 172. Godse wet is een veilige koersvaste pad, hier die gevaarlike moeras van menselijke bestaan. Ons les focus hierdie week op Godse wet als deel van die Sinaï verbond. Die vraag waarna ons gaan kyk vir hierdie week is, wat het Israëlse verkiesing beteken? Hoe vergelyk Israëlse verkiesing met elkeen van ons sinne? Hoe belangrijk was die wet als deel van die verbond? Is die verbond onvoorwaardelijk en hoekom is gehoorsaamheid so 'n integrale deel van die verbondsverhouding? Baie welkom by SSL, my naam is David Kien. Hi, baie welkom weer eens by Sabbatskoolles, waar ons die weeklikse Sabbatskoolesie bespreek, saam met SSL. Ons sê baie dankie vir Pieter Holsthausen, wat ons help met die bespreking van die les elke week, wanneer die beskikbaar is. Ons weet, Piet is siekerig, daar is probleem met sy nek, hy gaan moedelijk gaan vir operatie, hy is in baie pijn, so Piet, hy is in ons gebede, en ek wil dan vraag, dat ek sommer open met gebed. Kom, ons sluit vir ons op. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om in die diens te wees, om hierdie lesie saam te kan bespreek, met ons luisteraars en ons kykers te deel. Ons bid die Gees van God, dat U ons hierin asseblief sal lei. In Jesus' naam, amen. Ons is hierdie week al by les 8, die wet en die verbond. Ons is besig in een reeks van hierdie kwartaal, die belofte Gods ewigdurende verbond. Dit is die onderwerp van hierdie kwartaal se les. Weer eens hierdie week is les 8, die wet en die verbond. Het is van 15 tot 21 Mei. En ons geheueteks vir hierdie week se les is in Deuteronomium 7 vers 9. En het lees soos volg. Jy moet dan weet dat die Here jou God God is. Die getrouwe God wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat om lief het en sy gebooie onderhou in 1000 geslagte. Deuteronomium 7 vers 9. Ek lees het weer. Jy moet dan weet dat die Here jou God God is. Die getrouwe God wat die verbond en die goedertierenheid hou, vir die wat om lief het en sy gebooie onderhou, in 1000 geslagte, Deuteronomium 7 vers 9. Nou Piet, ons kyk spesifiek en na, soos wat die onderwerp van hierdie weekse les sê, die wet en die verbond, en ons kyk spesifiek na die wet van God en die toepassing daarvan, of hoor dit by die verbond, se deel van die verbond, en sondag wat jy met ons gaan bespreek vir 16 Mei, se opskrif is, die verkiesing van Israël. So Piet, leer ons dan. David, ek dink dit is ons van kardinale belang, om hierdie verkiesing konsep recht te verstaan. Ons lees daarvan in Deuteronomium 7 vers 7, maar ons wil graag, ek wil graag met die kykers net hierdie deel, want het is belangrijk dat ons die verband recht verstaan. Het sê vir ons, hier volgens Joodse traditie het God met Israël die verbond gesluit, eers nadat dit deur ander nasies verwerp is. Hoewel dan echter geen Bybelse bewys van hierdie standpunt is, nie help hierdie traditie om te bevestig dat vir wat die rede ook al die Here die Hebreëse nasie gekies het, dit nie was omdat hulle hoër eer is wat hulle ontvang het op die voorreg wat die Here aan hulle gegee het, verdien het nie. Hulle het geen verdienstelikheid van hulle eie gehad wat gemaak het dat God hulle sou lief hê of hulle verkies dan nie, en dat hulle niks toegekom het om verkies te word. So, daar is een baie verwronge idee van verkiesing onder sekere groepe, maar wanneer ons hierdie ding recht verstaan,
Maar het sê vir ons verder, hulle was net een paar mense, een groep stamme wat in slavernij was en politisch en militair zwak was. So hierdie was die mense van aansien. En dan boonop was hulle wat kultuur en godsdienst betref, een gemengde groep met een slaphouding en sonder baie invloed. Dan vraag ek myself, hoekom sal die Here nou spesifiek kyk na sulke mense? En dit is belangrijk om dit onthou in ons bespreking sê, die ware rede vir Israel verkiesing was dus in die verborgenheid van Godse liefde en genade te vind. En dit is waarna ons wil kyk. Daar die liefde vir God vir die mens en sy genade. Ons kan deur die hele Ou Testament van die gedagtes gaan lees van as die volk die koning die Here gedien het goed gegaan, maar daar was die meeste van die tye het dit sleg gegaan omdat die volk die Here verlaat het. En ek wil net vir ons lees hierdie twee teksversies, want die vraag is waarvoor het God Israel gekies, nommer 1, was dit omdat hulle verlos terwyl al die ander nasies gekies was om verwerp te word of verlore te gaan, nommer 2, of was hulle gekies om aan die wêreld dit wat hulle aangebied was oor te dra? En dit, hierdie of wat, is eintlik die kern van die vraag. En dan sê, ek wil graag hierdie twee versies vir ons lees, die context van die brief 2 vers 9, kan ek nie so lekker die toepas nie, dus kom ek vir ons die Exodus 19 vers 6 gaan lees, en Jesaja 56:17, en 19:6 sê, en julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Dit is die doel wat die Here voorgeroep het, en dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moes deel. So dit is belangrik, daardie woorde wat die Here gesê, dit is die rede hoekom hy julle gekies het om daardie boodskap uit te dra. Verder sê dit vir ons in Jesaja 56:7, hulle sal ek bring na my heilige berg en ek sal hulle vreugde laat smaak in my huis van gebed. Hulle brandoffers en hulle slagoffers sal welgevallig wees op my altaar, want my huis sal huis van gebed genoem word vir al die volke. So dit is belangrik daardie. En nou hier nou in vers 7 is al twee dingetjies wat my uitgestaan het. Dit eerste sê, die Here sal die volk vreugde laat smaak. En tweede sê die Here gesê, die offers wat hulle bring, die brandoffers en die slagoffers, sal hy aanneem, dit sal welgevallig wees voor die aangesig van die Here. En verder sê hy, want my huis, my plek van aanbidding, my huis, waar ek teenwoordig is, dit sal een huis word van gebed vir alle volke. Alle volke, ja. So, dit sluit nie net Israel in nie. So, dit is my baie oulik uitgekom. En ek wil net die onderste gedeelte net so ietsie vir ons noem daar. Met alle woorde, wat hier uit sterk uitkom, is dat dit God wat gekies het, God het die doel gehad. Wat was die doel? Die volk moes God sy naam verheerlik. Amen, baie dankie Piet. Ek wil net graag op puntie sê, voordat ons oorgaan na maandag toe, en dit is my baie, baie belangrik, en ek gaan miskien een bietjie extra tyd vat, hierdie onderste paragraaf in ons Afrikaanse les lees soos volg. Assemblee Adventiste hou ons daarvan om onsself as die moderne Israel te sien, wat dier die Here geroep is, om, en dis hoe oor het nou hier so lees, om nie net alleen verlos te word nie, maar om die verlossingsboodskap aan die wêreld te verkondig deur middel van die drie engele boodskap. Hierdie is totaal en al verkeerd. Daai woordjie net moet nie daarin wees nie. Nee. En ek wil graag die Engels lees, dat ons kan, want die Afrikaanse lesie is het vertaal van die Engels. Ja. En hier is een baie belangrik punt, dat ons word aangeklaaf van hierdie gedachte. En die Engels lees het soos volg. As Seventh-day Adventists, we like to view ourselves as the modern-day counterparts of Israel, called by the Lord, not to be the only ones redeemed, but to proclaim the message of redemption to the world in the context of three angels' messages. So, die punt wat gemaak word is, ons glo nie dat ons die enigste is wat gered word. Nee, okay. Maar in Afrikaans lees het nou, deur die Here geroep is, om nie net alleen verlos te word nie. So, ja, die woord net moet wegkom. Ok, dit is een fout gewees, dit wees wat so groot verskil, dit in die betekenis van een sin gemaakt, een woordkie. So as jy die net wegvat, dan lees dit, die Here geroep is om nie alleen verlos te word,
maar om die verlossingsboodskap aan die wereld te verkondig deur middel van die drie engele boodskap. Amen. So die engel sê dit baie duidelik, call by the Lord, not to be the only ones redeemed, but to proclaim the message. So ouens asseblief, ons luisteraars, ons kykers, let op daar, soos wel een fout daar so, waar die woord net ingesit is, en dan betekent het heeltemal iets anders, wat ons glad nie glo nie. Excuse dat ek nou raad het opgevat, en dan kom ons gaan na maandag toe, vir 17 mei, en dit is bande wat bind, bande wat bind, en doe my dink aan wat Job gesê het, van die 7 ster, wie kan die 7 ster, sisse bande bind, of losmaak, is een van die twee. Ja. Dit is sterrestelsel wat saam beweeg, of het beweeg met mekaar, en ek kan nou nie precies onthou nie. Maar die tekstvers wat hulle wat ons moet na kyk, is soos Deuteronomium 4 vers 13, lees ons volgend sê, toe het hy aan julle sy verbond verkondig, wat hy julle beveel het om te doen, die 10 woorde, en dit op 2 kliptafels geskrywe. Nou, hoe ons ook al gaan beklemtoon, dat die verbond, een verbond van genade is. Ja. Is genade. Dit is onverdienste guns van God af. Ja. Nee. Sal ons goed besef, dat alhoewel Godse verbond met ons, vir alles christene vandag, selfs met hulle, Godse genade was, nie iets wat die hele gesê het, in sondags gedeelte, is omdat hulle oulik was, want soos wat Deuteronomium 7 vers 7 sê, die Heere het een welgeval aan julle gehad, en julle uitverkies, nie omdat julle meer was as al die ander volke nie, want julle was die geringste van al die volke, okay? Maar het gee nie een lisensie om ongehoorsaam te wees. Absoluut. Die verbond en die wet, hoort saam, dit is onafskeidbaar, jy kan het nie van mekaar skei nie. En hier is nou weer een klein foutie, hier is ons een vraag, wat sê, hoe vast word die verbond en die wet met mekaar verbind, hoe toon dit, hoe grondliggend die wet met die verbond verbind is, dan hier die eerste sin in die volgende paragraaf, dis maar net een foutie vraag, kom het, wanneer jy die verbond oorpyns, maak dit sin dat die wet, een integrale deel van die wet vorm, dit is nie wet nie, dit is verbond. Ja. Nee, dit is maar net een foutie daar. Ja. So dat Jesus maak dit sin dat die wet een integrale deel van die verbond vorm. Ja. Nee? Dit is soos een besigheidsooreenkomst, een vernotende besigheid of een huwelik. Ja. Daar is wette in daai verbond betrokke. Dit kan nie sonder reëls en sonder wette wees nie. Ek meen as een man en vrou getroud is, hulle kan nie maak wat hulle wil nie. Die man kan nie sommer nou by die buurvrou gaan kuier en die vrou aan die man gaan aanhang, nie, dat haar verhouding is, selfs in die vernootskap van die besigheid, een van die vernoot, ek kan nie sommer nou besluit, hy bring een ander vernoot in, sonder om het eerst te bespreek, met die ander, sy heilige vernoot nie. Nou, so jy sê, daar is, binnen hierdie verbond, is daar, natuurlijke wette, wat inkom, ja. Dan word het vanzelfsprekende wette, dat is vanzelfsprekende wette, nie net wette wat, opgeskryf is nie, maar wette wat vanzelfsprekend is. Yes, maar dan is daar ook wette wat gestel word. Nee, dit bestaan het jou te maal. En dit is waarna ons kyk hier so. Die lesie sê, dit is hoekom daar grense, richtsnoere en reels vastgesteld moet word. Die verhouding kan aan leerlings sodoende gehandhaaf word. Om die waarheid te sê, word die verskillende uitdrukkings soos die wet, insettinge, getuienisse, bevele en die woord van die Here vergelykenderwys of baie nabij verwant met die woord verbond gekoppeld. Dis duidelik dat die woorde van hierdie verbond die woorde van Godse wet, insettinge, getuienisse en bevele is. Die verbond van God met sy volk Israel het verskillende vereistes wat uiters belangrik is vir die aanstaandhouding van die spesiale verhouding wat hy met sy volk wou hy bevat. Is dit vandag enigszins verskillend? Klopt. En die antwoord is nee. Nee. Want daar word geleer na die kruis hoef ons nie meer gehoorzaam te wees nie, dis nie meer een vereiste nie. Ja, maar dat is nou net genade. Ja, want as jy lief is, en ons gaan kyk in die les, ja, dus, hoe groot rol liefde speel, ja, nee, verseker. En dan is het beslis een vereiste uit die liefde van jou hart uit. Ek lees dan hierdie laaste gedeelte, dink aan iemand met wie jy een baie intieme verhouding het. Stel jou voor wat sou met jylle verhouding gebeur het, indien jy nie dier enige reëls, norme of wette beperk sou word nie, maar sou glo dat jy heeltemal vry is om te doen wat jy graag wil hê, selfs as jy sou sê dat jy lief is vir daardie persoon en dat jou liefde alleen sou bepaal hoe jy teenoor daardie persoon optree. Hoekom is daar nog 'n behoefte aan reëls? Bespreek dit. Nou ons vriende, luisteraars, jy is 'n gedeelte hier onder op ons YouTube-blad, op ons Facebook-blad, ook op ons webtuiste.
waar u hierdie lesie met ons kan bespreek, die kommentaar kan lever, en ons vraag, dat u asseblief saam met ons kan gesels, stem u hiermee saam, stem u nie saam nie, ons hoor graag van julle. Al die skakels daarvoor is hieronder in die beskrywing van hierdie video. Piet, Dinsdag, die wet as deel van die verbond. David, wat jy nou gesê het, ons het nou besluit op ons ooreengekom dat niks verander het ten opsigte van die nakoming van die insittinge van die wet nie. Die vraag wat ons gevra is, waarom dink jy eers wanneer jy aan die wet dink? Politie, verkeerskaartjies, regters, tronk. Dis een manier om daar aan te dink. Met andere woorde, wat het hier gebeur? Die wet is oortree. Maar daar is aan de andere kant van die wet ook. Die nakoming van die wet. Nou, dit is waar die positieve van die wet wil inkom. En dan liefde. Soos ons sê, ons is in 'n huweliksverhouding. Ons is lief vir ons eggenote. Met alle woorde, daar is 'n gesamentlike faktor en dis liefde. Nou, wanneer ons dan nou kom by die punt waar ons sê, dat ons vrygemaak is van die wet, wat beteken dit eintlik? Met ander woorde, wanneer ons vry is van die wet, onderhou ons die wet. Die wet het nie, hou vast op jou, die wet het nie, daar is geen klausule in die wet wat jou aankla as jy die wet onderhou nie. Ek kan nou my voorbeeld gebruik wat my pa al die jare gebruik het, en jy het dit ook al mooi gedemonstreer vir ons hier, David, is dat wanneer ek 'n spoedbordjie sien van 60 km per uur, en ek hou by my spoed van 60 km per uur, dan is ek vry van die wet wat ek gehoorsaam die wet. Maar gaan ry ek nou 80 of 100 km per uur op, Die wet gaan nie slaap. Die wet gaan my nou is ek skuldig aan die wet. So dit is wat vir ons so belangrik is, en nou kom ons by die wet van die Here, die wet van God, en is precies dieselfde. Die Here sê, as jy my lief het, hou my gebooie. Nou hier kom die liefde en die nakoming van die wet, en liefde is die faktor wat ons van praat. Ek wil net vir ons graag lees hierso, Deuteronomium 10, want dit is een van die 12 en 10, ek sien ek het ook onderstreep in my Bybel. Nou Israel, wat eis die Here God van jou, net om die Here jou God te vrees? Met ander woord, vrees is liefde, nie, in hierdie context. En al sy weet te wandel en om liefde en die Here jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel, om te hou die gebooie van die Here en sy insitting wat ek jou vandag beveel, dat het wat? Dat het met jou goed kan gaan. Dit is nou Deuteronomium? 10:13. 10 vers 12 het jy nog gelees. 12:10:13 het jy nog gelees. Yes. So, nou sê die Here hierso, hoekom vra ek julle my gebooie na te kom, sodat julle met julle goed kan gaan? Nou, as ons die landswette onderhou, dan sal het goed gaan met ons. Maar wanneer ons oortree, dan kom hierdie kwestie van die politie kom en is verkeerskaartjies op, jy word in hegtenis geneem in die type van ding. So, dit is die verbreking en die nakoming van die wet, kortliks saamgevat. En dit is wat die Here wil hê. Hy wil ons sê, soos vers 13 sê, hy wil hê ons vir die wet onderhou, sodat dit met ons goed kan gaan. Amen. So, dit is in context, wat dit bly 'n verbond van liefde. Absoluut, ja. Ek is klaar vir daai gedeelte. Dankie Piet, dankie, baie insiggewend. Ons beweeg dan na Woensdag toe, vir 19 Mei, en dit is die stabiliteit van die wet. En hulle vra 'n vraag, so sommer met die afskop, watter kernwaarheid oor Godse karakter leer ons uit die teenwoordigheid van Godse wet in die verbondsverhouding? En hulle vra ons met kyk na Malachi 3 vers 6 en Jakobus 1 vers 17, Malachi 3 vers 6 lees ons volgens sê, want ek die Here het nie verander nie, en julle kinders van Jakob is nie verteer nie. En dan lees ons in Jakobus 1 vers 17,
diezelfde gedachte waar hij zegt: elke goede gif en elke volmaakte gave daal van boe af neer van die vader van die lichte, bij wie daar geen verandering of schade weer van omgekeerd is. Zo, so, dit is een goede ding. Amen. Dat het wel ook toegepast wordt met God se wet. Nee? Dat zie je zo in ons lesie. Net onder jullie vraag staan, nou, God se wet is een mondelijkse of geschreven uitdrukking van sy wil. Dan vooral een vergelijk met Psalm 40 vers 8. In ons Afrikaanse Bijbels is het vers 9. So, dat is weer een foutie daar. Die Engelse Bijbel is het 40 vers 8. Maar in de Afrikaanse Bijbel is het 40 vers 9. In 40 vers 9 lees: ek het lis oor my God om u welbehaag te doen, en u wet is binnen in my ingewande. Dat het sê so, omdat dit een afskrif van Godse karakter is. Dis maar die wet van God. Ja. So die lesie sê dat die wet van God is een afskrif van sy karakter. Ja. Nee? Verseker, so dit kan nie verander. Ja, verseker die teenwoordigheid daarvan in die verbond ons van die bestendigheid en vertrouwbaarheid van God. So die feit dat Godse wet niet veranderd wordt, dat Godse wet vast is, wijs aan ons dat God vertrouwd kan worden. God veranderen. Ja. God is eeuwig dierend, en als hij het dan gesê, dan is het zoals kan daarop vertrouwen. Ja, niet zo'n mens. Ik ben het bang toevat. Ja, niet zo'n mens dat ons niet kan vertrouwen, wat ons van het woord terug gaan. Yes. Nou, hier is iets wat iemand die zo sê, dit wordt aangehaald uit Dimensions of Salvation, Walter R. Beach. Dit is die Review and Herald Publishing Association, die is gepubliceerd in 1963, plaats 143, die is als volgt: die verzekering dat God betrouwbaar en vertrouwbaar is, berus op die waarheid dat hij een God is wat volgens wet optreedt. Sy wil en sy wet vorm een eenheid. God sê dat recht is recht, omdat dit die best moontlike verhouding tot gevolg het. Daarom is Godse wet nooit arbitrair of afhankelijk van grille of nikke nie. Dit is die meest stabiele ding in die heel al, Godse wet. Nou, as jy nou dink, Godse wet, as jy kyk naar die heel al, alles sit in mekaar, hang daar in die lig. Yes. As gevolg van wette wat God ingestel het. Ja. En is die wette net een bietjie verander word, gaan die heel al in mekaar instort. Chaos. Ja. So, en die wette van God is daar gesteld vir ons bescherming, amen, vir ons geluk, vir ons vrijheid. Ja, amen. Hieronder vraag hulle die, kyk rondom jou, kan jy nie die vernietigende gevolgen van wetteloosheid sien? En hier is een baie goeie vraag. Ja. Vir diegene wat sê, die wet van God is nie meer van pas. Ja. Hoekom moet ons deure toesluit? Ja. Hoekom moet ons ons voertuie, hoekom probeer ons by een plek stop waar haar vensters met jou kar kan sien, as in die winkels is? Omdat daai gebod wat sê, jy mag jy steel nie gebreek word. Ja. Hoekom is ons so bekommerd in die aandacht, hoekom sit ons een alarmsysteem in? Ja. Want ons weet die mense kom en hulle maak jou dood. Daai wet wat sê, jy mag nie, dis die wet van God wat gebreek word, wat die lewe so hel maak. Tuurlijk. En hoe kan daar gesê word, die wet is nie meer van toepassing? Ja. Dis jy is die breek van die wet. Yes. Waar het so erg maak waar ons leven. Amen. Het sê verder, selfs in jou eie lewe kan jy nie enige skade sien, omdat Godse wet oortree was nie. Op wat er maniere help hierdie werklikhede ons om die goedheid van Godse wet te bevestig, en hoekom die wet een uiterst belangrike deel van ons verhouding met hom behoort te vorm? Nou, die rede moet genoem word, volgende week sy les gaan oor die vierde gebod, oor die Sabbat. Yes. En dit pas goed aan ons eerst nou gepraat het hierdie week oor die wet. En die belangrikheid van die wet en die onveranderlikheid van die wet. Want as jy daaraan dink, Piet, voordat God die mens gemaakt het, was het verkeerd om iemand dood te maak. Exactly. Was het verkeerd om te steel. Was het verkeerd om alle gode te heen. Ja. Was het verkeerd om Gods naam eigenlijk te gebruiken. Die wet van God is eeuwig. Eeuwig, nee? Ja. Ons sien ook, ons lees in Jeremia of Jesaja, ek stel omdat die wet wat sy boek, waar het sê, ons gaan die Sabbat hou in die nieuwe jaar die we aangaan, tot in alle eeuwigheid. Net so gesels oor volgende week sy lees. Maar Piet, het jy iets wat jy by ons wil bijdra? Het is een versie wat ek graag wil lees, of een gedeelte die Bijbel wat ek graag wil lees. Is jy recht? Ok, ek sluit af met hierdie. Mense, luister wat sê Paulus self, Romeine 7 vers 12. Dis is die wet heilig, en die gebod is heilig, en regverdig en goed. Het die goeie dan vir my die dood geword? Nee, stellig nie, maar wel die sonde. Dat het kon blyk sonde te wees, omdat het dier die goeie vir my die dood bewerk, so dat die sonde dier die gebod
uitermate sondig kon word, want ons weet dat die wet geestelijk is, maar ek is vleeslik verkoop onder die sonde, want wat ek doen, weet ek nie, wat ek wil, dit doen ek nie, maar wat ek haat, dit doen ek. En wat is het wat hy haat, as hy die wet van God breek, die sonde, dan sê in vers 16, en as ek doen wat ek nie wil nie, dan stem ek die wet toe, dat het goed is. Ek praat hier van die wet van God. Ek weet, my tyd het uitgehardloop. Met broers en sisters, luisteraars, gaan lees Romeine 7 vers 12 tot by vers 25, en ons moet baie duidelijk sien wat hy dink, Paulus, wat baie keer gebruik word, te sê, sien, Paulus is ook nie die wet te gehoorsaam. Kijk wat sê hier zo'n 3-0 onderhouding van die wet van God. Piet, as kies, ek wil ook nie daarby sê, dat Paulus nie een van die makkelijkste skrywers is nie, so, ek het baie om te vraag. Ons moet die leiding van die Heilige Gees vraag, wanneer ons Paulus' geskrifte lees, maar wanneer daar is diep teologie daarin, so ons moet regtig konsentreer en nie net sommer een ding vat en weghaardlik met dit nie. Amen. Piet, donderdag. Yes, as. As een bykie verder afgaan, daar sê Exodus 19 vers 5, en sê, as jy nou ter deur na my stem sal luister, dit is basis waar oor die as gaan, as jy na my stem sal luister. Nou, die sê vir ons hier, ons moet bykie gaan kyk na die paar tekstvers, ek wil graag hê, Exodus 19 vers 5 het ons nou so vinnig net die context gekry, as jy na my stem luister, en dan Genesis 18:19, excuse, ek moet op, ek sal ons sommer lees, het jy vir ons daar? Genesis 18 vers ja. 19, hy lees soos volgens, sê, want ek het hom verkies, dat hy aan sy kinders en sy huis na om bevel sal gee, dat hulle die weg van die Here moet hou, om gerechtigheid en recht te doen, so dat die Here oor Abraham kan bring, wat hy oor hom gespreek het. Wow, ja, so, ons het nou, dis spelvol, nie? Ja. Ons het nou gekyk na Abraham, ons het nou gekyk na dit wat die Here vir hom beloof het, die Here het hom op een baie hoë ouderdom een groot nageslag beloof, en die Here, ons het gelees, is nagekom, so die belofte is nagekom, ek kon net graag hier na Genesis 6, maar dit is afhangend van hulle gedrag, hulle gehoorsaam. Ja, dit is baie belangrik. Dit is een gewend, ja. 26:4-5 sê die volgende, sê vir ons, en ek sê jou nageslag vermeerder soos die sterre van die hemel in jou nageslag, dit is nou weer daar nie, dit is verbond met Abimelech, nie? En dan sê hy verder, die sterre van die hemel in jou nageslag, al die lande geen in jou nageslag, sal ek die nageslag van die aarde verseembak, opbraak, omdat wat? Omdat Abraham na my stem geluister het, en my oorlog, my verbooi, my insitting en my wette onderhoud het. So hier kom Abimelech en hy word bevoordeel, deur die, wat? Deur dat Abraham gehoorsaam was. En die Heer het gesê, jou nageslag, wat na jou is, sal geseer wees. En hier kom Abimelech en hy kry daar die belofte. En dan, dit sê vir ons hier, God bevestig openlik Abraham se getrou gehoorsaamheid om aan my gebooie, my insetting, en dit is wat ons gelees het daar in Exodus 16:5, getrou te wees. Dit impliseer dat God so'n lewenstyl van sy menslike verbond vernoot verwag het. So dit is baie interessant van, die Here kom hier, en ons het al gekyk wat die verbond beteken. Die gebond is een kontrak van liefde, soos ons dan nou gesê. Nou sê die Here, omdat ek julle lief het, en julle my terug lief het, gee ek vir julle hierdie voordeel, dat julle in my guns kan lewe, dat ek dinge vir julle doen wat ek vir julle lief is. So dit is voordelig om die wet van die Here na te kom, omdat God ons daardeur wil bevoordeel. Amen. As ons daai konsep reg verstaan, dan sal ons twee keer dink om die verkeerde ding te doen. En dit is belangrik vir ons Christen wees, en dit is belangrik vir ons wandel met God. Wanneer ons Satan kom en hy wil vir ons die verkeerde ding laat doen, dan sê ons, nee, ek kan dit nie doen nie, want my verbond met God is, God, ek het u lief, ek onderhou u verbond, ek onderhou u wet, nie om voordeel daar te trek nie, maar omdat ek lief is vir iemand die my eerste lief gehad het. Dit is wat die verbond beteken. En dit is absolute
voordelige 10,000,000% meer as dit gunst vir die mens om die wet van God na te kom. Dankie Piet. Voor ek vrijdag toe gaan, hierdie ene wat hulle vraag ook gelees moet word is Leviticus 26 vers 3, vers 4 ook, dit maak die punt baie duidelik. Dit sê, as julle in my insettinge wandel en my gebooie hou en dit doen, sal ek julle reens gee op die regte tyd, amen. En die land sal sy opbrengs gee, en die bome van die veld sal hulle vrugte gee. Maar as jy mens dink aan die praktiese implikasies van die onderhouding van die wet van God, in 'n gemeenskap, as, dink jy aan die 10 gebooie, kyk na hulle een vir een spesifiek, en die praktiese implikasies van as dit gehou word, of as dit nie gehou word nie, wat is die implikasies van dat jy op die gemeenskap waar nie leef? Maar die Here sê self, die Here het elke keer vir Israel gesê, as jy dit doen, dan sal ek dit vir julle doen. As jy dit nie doen nie, gaan hierdie die gevolge wees. So, broers en susters, dit is net menslik, dit is kontraktueel, want dit is 'n verbond. Piet, baie dankie. Vrydag, 21 Mei. Vra vir bespreking en vir verdere studie. Nou, hulle vra ons moet kyk na die konings van die eeuwe, bladsy 607 tot 608, en patriarge en profete, bladsy 363 tot 373. Vriende, ek sal dit weer op ons blad sit, hieronder in die bespreking, hierdie skakels, na hierdie boeke toe in PDF vorm, dan kan hierdie daar so ook lees. Maar hier is ons aanhaling wat hier gegee word, uit die STA Bible Commentary, volume 5, bladsy 484. Nou, as jy wil weet, wat 70 Adventiste glo, soek dit, ek gaan ook hierdie Bible Commentary skakel daarvan, as ek dit kry, ook opsit. Kyk mooi wat sê dit hierso. Dit sê, daar moet eers liefde in die hart wees, voordat 'n persoon die die krag van genade van Christus kan begin om die voorskrifte van die wet na te kom. Gehoorsaamheid sonder liefde is net so onmoontlik as wat het waardeloos is. Maar, waar liefde teenwoordig is, sal 'n persoon van self sy of haar lewe in harmonie met die wil van God wil bring, soos wat het in sy gebooie weergegee word. Amen. En dit maak vir my 100% sin. Amen. Amen. Dit maak vir my 100% sin. Hier is ons drie vrae by ons vrae vir bespreking. Die eerste vraag, hoekom word mense eerder deur liefde as deur vrees na God getrek? Nou, kom ons vra daai vraag. Toe ek en my vrou mekaar ontmoet het, is definitief die vrees dat ons van mekaar te getrek het. Nee, verseker nie. Dis vrees wat so gemaak het dat ons van mekaar moet wegbly. En die Bybel is baie duidelik, 'n mens kan nie in vrees gered word. Dit is uit liefde, dit is 'n hartsaak. Ek meen, dit is vanselfsprekend. Wie wil lief wees, wie kan lief wees vir 'n tiran, vir wie hy bang is? Ja. Dis dwang. Maar, weet kortliks, ons wil dit mooi verstaan, dat die vrees van die Here is nie daar die skrik, angswekkende bangheid. Die vrees van die Here, soos het in die woord, die Bybel verwoord is eintlik 'n gehoorsame eerbiedigheid. Dit is wat die vrees, respek vir die naam van God, vir God en alles wat en die woord van God en al die dit is daar die integrale gehoorsaamheid en met aanvaarding dat dit God se karakter en die tipe dinge is. Dit is nie 'n vrees in as kom met die vrees van God. Ja. Piet, as ons kyk wie God is, hy is die skepper van die heelal. Amen. As ons kyk na sy almag en sy grootheid, dit alleen is meer as genoeg rede om God te eer en te respekteer. Amen. Nie om te praat asof vir jou maatjie is. Nee. Maar wat het nog soveel dieper maak, is dat hy 'n magtige God, dat hy mens geword, dat hy kom sterf op die kruis vir my. Ja. Hy wat gespreek het en het is. Ja. Dan val ek op my aangezicht neer. En daai vrees in die sin van respect en awe is soveel groter. En dit deur daai dag. Ek hoor jou, en dit is wanneer mense in die huis van die Here kom en jy besef maar ek staan nou op heilige grond. Dit is hierdie eerbiedigheid wat onmiddellik jy in die huis van die Here kom en jy besef maar ek is nou die teenwoordigheid van die Heilige God.
Ja, dit is ongelukkig is eerbiedigheid die ding wat besig is om vinnig by die ander deur uit te kom. Ongelukkig is dit so, maar dis 'n bespreking vir ander tyd, ja. Ja, maar wat ek moet sê is dis hoe die Here sê, weet in my huis dit is my huis, jou offer sal aanvaar word. In ander woorde, ons gebede en ons wanneer ons kom na die Here toe in die huis en ons eerlik in ons hart en ons vra die Here, Here vergewe ons ons onregverdigheid en ons sonde, dan luister die Here en dan verlos hy ons en dan gaan ons uit en ons verkondig dat die Here God van liefde en vergifnis is en dan trek ons mense na die Here toe. Amen. Amen, dankie Piet. Tweede vraag is om, hoekom is die gebod, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand? Dit is Matteus 22:37 kry. Dis wat die Here ons gesê het. Ja, die eerste en die grootste, hoekom is dit die eerste en die grootste gebod? Hmm. Ja, wat daar is vir Jesus gevra, wat is die grootste gebod? En hy sê die grootste en die eerste is, jy moet die Here God lief hê met jou hele hart en met jou siel en jou verstand en alles. En dit is vanselfsprekend, dink ek, wat as jy God lief het, wat 'n God van liefde is, dan gaan jy lief wees vir jou naaste. Daar sal orde in jou lewe wees. Ja. Ja. Jy gaan respek hê vir jou naaste. Ja, vir jou vrou, vir jou buurman, vir wie ook al die geval mag wees. Yes. Ok, derde vraag. Kijkers, luisteraars, asseblief gesels saam met ons, los vir ons die kommentaar hieronder in sake met hierdie vraag. Vraag 3. Simone Weil het een keer geskryf, ek weet nie die wie sy is nie, sy het geskryf, orde is die eerste behoefte van allemaal. En dan word die verwysings hier gegee, dan sê hulle, hoe verstaan jy haar woorde in die context van hierdie weekse les, veral met betrekking tot die opvatting oor die wet? Orde is die eerste behoefte van allemaal. As daar nie orde is nie, ons kan kyk in die state en in die lande vandag waar sosialisme, waar die polisies, waar daar nie orde is nie. Ja, mense probeer van die polisie ontslaan raak in sekere lande, en wanneer dit gebeur, en wanneer die polisie nie kan uitkom waar het moet uitkom, en waar wet en orde nie toegepas kan word nie, is het chaos en lewens word geneem. Amen. En ons sien dit so gereeld op die TV, op die nuus. Wet is belangrik. As daar die wet was, sou ons nie bestaan het. Maar wet is orde. En as God se wet verander kon word, dan was God se wet nie volmaak nie. Absoluut. En God se wet is volmaak, is heilig, sê die Bybel vir ons. Paulus sê dit self. Goed, opsomming. God se wet was onafskeidbaar van die verbond. Nogtans was dit waarlik 'n verbond van genade. Genade maak egter nooit die behoefte vir die wet tot niet nie. Inteendeel, die wet is die middel waardeur genade openbaar en uitgedruk word in die lewens van diegene wat genade ontvang het. Baie baie segewende les, Piet, baie dankie dat jy saam ons bespreek het. Baie dankie vir die kykers en die luisteraars. Klik asseblief op die duimsop knopie hieronder. As jy nog nie geregistreer het nie, druk op die subscribe knoppie. Ons wil graag ook van u hoor, los u kommentaar en deel ook asseblief hierdie skakels met u vriende en die familie. Ons sê vir elkeen baie baie dankie. Piet sal hê vir ons afsluit met gebed. Sekerlik. Dankie. Trou Vader, ons dankie Here vir hierdie tyd van bespreking. Ons dankie Here dat u deur die Gees ook ons verstande aangeraak het, Vader. Ons vra Here, waar ons tekort skiet, dat u Gees natuurlik Here mense se verstande sal aanraak, sodat hulle ook die begrip kan verstaan, Here, dat U God is en dat om U liefde, Here, is om vry te wees van baie dinge wat ons kan nie alter in hierdie lewe waar ons lewe. Ons dankie, Here, in Jesus naam alleen. Amen. Tot volgende week. Tot ons rykies.